Hi, baie welkom by Sabbatskool les waar ons weer hierdie week se les gaan bespreek. Ons is hierdie kwartaal besig met die boek Jesaja en ons is by les 2, 'n leierskap krisis. 'n Leierskap krisis. Ons geheueteks is in Jesaja hoofstuk 6 en vers 1 is ook hoofstuk 6 wat ons gaan behandel hierdie week. En Jesaja hoofstuk 6 vers 1 lees soos volg: In die sterfjaar van koning Hosea het ek die Here sien sit op 'n hoë en verhewe troon terwyl sy seune die tempel gevul het. Ek lees weer Jesaja 6 vers 1: In die sterftejaar van koning Hosea het ek die Here sien sit op 'n hoë en verhewe troon terwyl sy seune die tempel gevul het. Soos jy kan sien, is ons in die Welkomkerk weer vandag en vandag het ons 'n nuwe besoeker, Pieter Holshausen. En ons sê vir jou Pieter, baie welkom. Dankie dat jy bereid is om saam met ons hierdie lesie te bespreek vir hierdie week. Baie dankie, dit is 'n plesier. Dankie. Pieter, kan ek sommer vir jou vra dat jy vir ons sal oopmaak met gebed? Ja, ons hoofde. Trou Vader, ons dank Here vir hierdie dag. Ons dank Here dat ons ook die woord kan open. En ons vra Here dat U ook hierdie gedagtes wat in die les tot ons kom, dat ons dit sal verstaan en ter harte neem, Here, en ook toepas in ons lewe. En ons vra ook Here dat U Heilige Gees teenwoordig sal wees in Jesus naam. Amen. Amen. Dankie Pieter. Leiers, 'n leierskap krisis. Saterdagmiddag se gedeelte gebruik twee voorbeelde. Die eerste een is oor Confucius. Een van sy disippels kom en vra vir hom 'n vraag en hy vra: "Wat is die grondbeginsels van 'n goeie regering?" En Confucius sê daar's drie hoofdinge. Eerstens genoeg kos, genoeg wapens en die burgers moet vertroue hê in die regering, in die leierskap. En die disipel vra vir hom: "Nou as u nou noodgedwonge van een van hulle moet ontslaa raak, wat een sal dit wees?" En hy sê wapens. Hy sal van die wapens ontslaa raak. Dan bly oor kos en vertroue in jou regering, jou leiers. En die disipel sê toe: "Ja, maar as u nog een moet prys gee, wat sal dit wees?" En hy sê: "Wie jy?" Confucius sê nou, hy sê: "Die mensdom het al baie lank te kampe met hongersnood. Hulle ken dit. Maar as die burgers nie meer vertroue in hulle leiers het nie, dan is alles tot nie." Ja, met ander woorde, hy sal kos op prys gee. Hy sal kos prys gee. Maar nie die burgers se vertroue in hulle gemeenskap nie. En dit laat my baie dink aan wat ons sien wat gebeur in die regerings reg rondom die wêreld, waar die burgers in opstand kom teen die regerings. Dit is die situasie waarin ons is. Die volgende voorbeeld is van 'n soldaat wat 'n dienstyd gedoen het en hy's terug in die siviele wêreld, maar hy kom toe weer terug by na die weermag toe. Hy wil weer 'n dienspligtige word. En deel van die vraag is: "Hoekom kom jy terug?" En hy sê: "Weet, ek het daar buite probeer om 'n gewone burger te wees, maar daar buite is daar niemand in beheer nie." En dit is waarna ons gaan kyk in hierdie week se lesie, waar daar 'n leierskapkrisis is in die tussen die kinders van God nie. En hoe God dit benader en watse raad kan ons daaruit kry hierdie week. Nou, as jy vir ons Sondag sou doen: "Die koning is dood, lank lewe die koning." Dankie Pieter. Ja, David, is interessant. Die lesie sê vir ons daar die koning is dood. Ons weet nie presies hoe lank na die koning se dood, maar ons omtrent dieselfde tydperk wat Jesaja geroep is by die koning se dood. Maar net 'n bietjie terug te gaan na die koning toe. Hy was 'n jong man van 16. Hy 52 jaar geregeer en die woord sê vir ons in 2 Kronieke 26, hy het gedoen wat reg was in die oë van die Here. Hy het gewandel, hy het die Here se wil gevra in sy lewe en hy het voorspoedig gewees in sy koninkryk. En dan as ons 'n bietjie verder gaan lees, sal ons sien dat hy het nou 'n bietjie hoogmoedig geraak, want die laaste vers van hoofstuk 26 sê: "Sy roem het wyd gestrek, hy het op wonderbare wyse hulp ontvang en hy het 'n magtige man geword." Dit is nie noodwendig verkeerd om 'n magtige man te word nie, solank 'n mens die Here in jou lewe erken.
Maar ongelukkig as ons bietjie verder lees, wat sê hier, maar toe hy eenmaal die mag het, het Usia ingenoem geword met homself, en dit was die begin van sy einde. Ek lees uit die Nuwe Afrikaanse vertaling. Dit was die begin van sy einde. Nou, niemand wil daai woorde hoor nie. Wat het hy gedoen? Hy het in die tempel ingegaan om wierookoffers op die wierookaltaar te bring, hy as koning. En dan het die priester Azaria op daardie stadium 80 priestersoldate by hom dit verhoed. So daardie daad het nie plaasgevind nie, maar die koning was kwaad. Koning en die koning het dan vir hulle gesê, hoor jy, maar ek is die koning. En toe het Azaria vir hom gesê, maar jy is nie van die stam van Lewi, jy is nie Lewiet nie. En onmiddellik, nadat die priester hom aangespreek het, is hy met melaatsheid geslaan. Pieter, wat my interessant is daarso, hy het in die tempel gekom, hulle wil my die tempel uitjaag, hy wil nie uitjaag nie, toe was hy nog nie met melaatsheid geslaan, nee. Maar die oomblik toe hy kwaad word. Nee. Ja. En nogal wat interessant is waar die melaatsheid ontgeslaan het. Voor die sy voorhoofd, sommer eerstens, ja. Yes. En dat sê, vers 21 sê, hy was melaat tot die dag van sy dood. So dit is baie treurig. Weet, as ons dan vandag sy ouderdom en sy jare by mekaar tel, wat hy dan as koning geregeer het, ons weet nie precies hoe lang het gevat voor hy dood. Sê, hy was een man van 68, 70, so nie meer een jong man nie. Vandagse tyd is dit ook met nie meer een jong man nie. En die feit van die saak is, sy hele lewe vir die Here gelewe, op die einde kom hy, en hy raak verwaand, en hy wil hierdie ding doen, maar dat hy so dink aan Saul, wat die vir Samuel wil wacht, om die brandoffers te bring, en die Here het Saul ook verwerp as koning van Israel. So, dit is baie gevaarlik dan, om op een punt te kom, in een mens se christelike lewe, waar jy sê, ek sit achter oor, ek is raai, jy weet, en dan op die dan, wanneer een mens op daai punt kom, en wanneer jy begin, kan ek sê, stop neem van dit, wat jy dink jy goed bereik het, dan het jy eindelijk al klaargeval, dan is dit die begin van jou einde. Dis so, ja. Dis so. So. Nou, interessant genoeg is dat, daar die stadium kom Jesaja, die Heer het hom geroep, Jesaja was definitief een kind van die Heer, hy het gesê, Heere, ek is dit nie werd nie, hy sê sonde voor die Heere belei, die Heere het vir hom gesê, jou sonde is vir jou vergewe, en op daai machtige vertrekpunt het Jesaja die Heere begin dien. Amen. So dit is een verskriklike contrast van die twee. Die een het hoogmoedig geraak, en die ander het om weer eens voor die Heere. En ongelukkig lees ons nie dat Usia weet tot weet sy sonde belei het nie, so ja, dit is ja. Baie tragies eintlik. Ja. Baie dankie, dankie Pieter. Gaan ons nou maandag toe, en maandag se opskrif is heilig, heilig, heilig. En nou vir ons moet Jesaja 6 vers 1 tot 4 lees, maar ek wil graag Jesaja hoofstuk 6, die hele hoofstuk lees, dat ons net een mooi prentjie kry van wat hier aangaan. Ek lees dan nou Jesaja hoofstuk 6 vers 1 tot by vers 13. In die sterfjaar van koning Hosea het ek die Here sien sit op 'n hoë en verhewe troon terwyl sy so met die tempel gevul het. Serafs het bo hom gestaan. Elkeen het 6 vlerke gehad. Met 2 het hy sy aangesig bedek en met 2 het hy sy voete bedek en met 2 het hy gevlieg. En die een het die ander toegeroep en gesê: "Heilig, heilig, heilig is die Here van die leerskare." Die hele aarde is van sy heerlikheid vol. En die drempelposte het gebewe van die geluid van die roepers, en die huis het vol rook gewolk. Toe het ek gesê, wee my, ek is verlore, want ek is 'n man onrein van lippe, en woon onder 'n volk van onrein, wat onrein van lippe is, want my oë het die koning, die Here van die leerskare gesien. Maar een van die serafs het na my toe gevlieg, met 'n gloeiende kool in sy hand, wat hy met 'n tang van die altaar af geneem het, en my mond daarmee aangeraak en gesê, kyk, dit het jou lippe aangeraak, en jou skuld is weg, en jou sonde versoen.
Daarop hoor ek die stem van die Here wat sê, wie sal ek stuur en wie sal vir ons gaan? Toe antwoord ek, hier is ek, stuur my. En hy het gespreek, gaan sê aan hierdie volk, hoor altyd deur, maar verstaan nie, en sien altyd deur, maar bemerk nie. Maak die hart van hierdie volk vet, en maak hulle ore swaar, en bestryk hulle, en bestryk hulle oë, sodat hulle nie sien met hulle oë, en hulle ore nie hoor, en hulle harte nie verstaan nie, en hulle wil nie bekeer, en gesond word nie. Toe sê ek, hoe lank Here, en hy antwoord, totdat die stede verwoes lê, sonder inwoners, en die huise sonder mense, en die land verwoes is tot 'n wildernis, en die Here die mense ver verwyder het, en die verlatenheid groot is in die land, en as nog 'n tiende deel daarin is, sal dit weer wees tot verwoesting, maar soos by die terpentynboom en 'n eikeboom, is hulle as hulle omgekap word, 'n stomp oorbly, so sal die heilige geslag die stomp daarvan wees. Nou waarvoor hulle vra, ons moet kyk op maandag, is vers 1 tot vers 4, wat sê, in die sterfde jaar van koning Hosea, het ek die Here sien sit op 'n hoë en verhewe troon, terwyl sy so met die tempel gevul het. Serafs het boom gestaan, elkeen het 6 vlerke gehad, met 2 het hy sy aangesig bedek, en met 2 het hy sy voete bedek, en met 2 het hy gevlieg. En die een het die ander toegeroep en gesê, heilig, heilig, heilig is die Here van die leerskare. Die hele aarde is van sy heerlikheid vol. En die drempelposte het gebewe van die geluid van die roepers. En die huis het vol rook geword. Nou hier's 'n paar punte hierso wat 'n mens laat terugdink aan die tempeldiens een keer 'n jaar. Met die versoendag wat die kinders van Israel moes gedoen het. Wat die Here vir hulle gevra het. Maar wat interessant is, is dit sê dis in die sterfte jaar van koning Hosea, en waar het hy God gesien? Hy het hom in die tempel gesien, op sy troon. Onder in 'n visioen. Ja, so hoekom is hierdie belangrik? Ons moet nou in ag neem die tyd waarin hierdie gebeur, hierdie gesig, hierdie visioen. En dit gebeur in 'n tyd wanneer die koning deur God vervloek is. Die koning van Juda is deur God vervloek. Dis daai klein stammetjie wat oorgebly het van al die kinders van Jakob, van Israel. Was dit die een waardeur die Messias moes kom en dies nou in gedrang. Die koning is deur God vervloek. Hy dien nie meer as koning nie. Hy bly alleen iewers in 'n huis. Hy is nog steeds koning, maar sy seun wat nou prins is, regeer in sy plek. Intussen is die Assiriërs besig om 'n aanval te doen teen Juda. En hulle het die 10 stamme van Israel, het hulle verstrooi reg rondom die wêreld. Die gesinne en die families het mekaar uitgeskeer en hulle verstrooi reg rondom hulle hele identiteit. Ons het verlede week kyk na identiteitskrisis. En dit is wat dit veroorsaak het. En die feit dat hulle nie verlede week het opgekyk en het gesê die os weet waar sy bak is waar hy kos kry, maar julle verstaan en julle God vergeet. En nou is daar hierdie leierskapkrisis. En ek is seker Jesaja sit met sy hande in sy hare en hy bid, Here, hoekom? Here, wanneer? Here, dit is ons is al wat oor is. Hier's 'n leierskapkrisis. En hier toon God aan hom, maar God sit op sy troon. Amen. En waar sit God op sy troon? In die hemelse tempel. So ja, die aardse tempel is geskend geweest deur hierdie koning wat nou probeer het om offer te bring en hom laats geword het. En hom laats mag nie in die tempel wees nie, in die tempel buite die stad. Yes. So hy was baie bekommerd, maar hier kom God en God wys vir hom, maar luister, ek is in beheer. Nog steeds in beheer. Hy is nog steeds in beheer. Eksodus 25 vers 8 sê vir ons, Eksodus 25 vers 8, het God gesê, ook moet hulle vir my 'n heiligdom maak, dat ek in hulle midde kan woon. Amen. En hier het hy vir hulle gesê, het hy vir Jesaja gesê, want ek wil in jou midde woon. En hier het hom vertroosting gegee, dat dit lyk miskien asof alles taboe is, maar soos wat God vir Daniel
vir Esegiel, vir Johannes, openbaring gegee het oor die hemel, en hulle verseker het, hy is in beheer. Soos hierdie groot ijsberge wat ons so ruk ja. in een van ons lesse, die wind mag miskien die klein bergies waai, maar daar is groot berge onder, met 'n klein koppie, en die stroom vat om hakkesak want die wind of die storm bo waai nie. En so vat die stroom van God, die geskiedenis van die wêreld waar dit moet gaan, en God is in beheer, al lyk dit so nie. So hierdie was 'n vertroosting vir Jesaja gewees. Sal jy vir ons dan Dinsdag doen? Dankie. Dinsdag se gedeelte praat opstroop van 'n nuwe karakter. Ek gaan nie weer daai gedeeltes lees nie, ons het al reeds gelees. Jesaja 6. Ek gaan dit net dalk aanhaal. Ek praat hier van Jesaja sê dit is klaar met my. Want ek het nou die allerhoogste gesien. En toe kom een van die seraf met 'n fooi en 'n kool en die tang en hy raak die lippe van Jesaja aan. En dit sê nou dat die gloeiende kool jou lippe aangeraak het, is jy jou oortredinge vergewe, jou sonde versoen. Ek dink dit is woorde wat ons elkeen graag sal wil hoor, wanneer ons ons sonde voor die Here bely en die Heilige Gees gee vir ons daardie oortuiging. Interessant wat jy nou gelees het, so dat die Here sê om vir hulle tempel bou, dit praat van die tabernakelstelsel en soos jy nou daar die tent saam met die volk getrek het, in die 40 jaar wat hulle getrek het, en toe nader om die tempel, wat deur Dawid beplan was, wat hy graag wil bou, maar as gevolg van dinge, het dit oorgegaan na Salomo toe, so ja, soos ek gesê het, weet die profeet, het daar oortuiging gehad, dat sy sonde vergewe is, en toe die Here met hom praat, toe sê hy, ek het die Here hoor vra, wie kan ek stuur, en hy het onmiddellik geantwoord, die Here, hier is ek, stuur u my. So, dit is fantasties, wanneer een mens daar die versekering in die Here het, dan vraag mense die Here, hoekom, waarom en waar hierdie, hy sê net, Here stuur my, en die Here sal vir jou stuur, want die pad is al klaar voorberei vir jou. So dit is die, dat is baie ander dingetjies, maar dit is die kruks van die saak is, Jesaja was geestelik geseen, en het in daar die geestelike toestand die uitnodiging van die Here aanvaard, stuur hy my, ek is reg enigiets. Amen. Wat vir my interessant is, is die kontrast tussen die twee. En die feit dat het gegaan het oor wierook, want wat wou koning Hosea gedoen het? Wierook bring. Hy wou wierook gebrand het. En hier, en hy was hoogmoedig geweest. Hier kom Jesaja en ons sien, dat hy sien sy sonde raak. O, wee my. Ek is 'n man van onrein lippe. Ek is van 'n volk van onrein lippe. En hier kom hierdie engel en hy vat hierdie kool van hierdie reekofferaltaar wat God aangesteek het. Want God is 'n verterende vuur. Die vuur van God het dit aangesteek. Nie 'n vreemde vuur nie. Dit moet die vuur van God wees. Tuurlik. En dit raak sy lippe aan en hy word daardie wierook. Maar daardie vuur is ook absoluut belangrik. Soos ons wel sal sien in die tempel, daai vlammetjie mag nooit uitgaan nie, want dit is as gevolg van die teenwoordigheid. Dit verteenwoordig die teenwoordigheid van die Here in die tempel. Amen. Amen. Nou Woensdag sê koninklike opdrag, Jesaja 6 vers 8. Jesaja 6 vers 8 lees soos volg waar het sê: "Daarop hoor ek 'n stem van die Here wat sê: Wie sal ek stuur en wie sal vir ons gaan? Toe antwoord ek: Hier is ek, stuur my." Nou Pieter, wat van interessant is. En ek het na Amazing Facts Study Hour geluister, Doug Batchelor. En hy het hierdie genoem. Ek het dit so gesien nie. En toe hy dit doen, toe gaan kyk ek self daarna. En hier vind jy die stappe na Christus toe. In die eerste plek, stap nummer 1 is, kyk en sien God. Ja. Hy het God gesien. En omdat jy God aanskou, omdat jy Christus aanskou, wat het hy gesê? O, wee my. Toe kyk hy na homself. Ja, so jy kyk na God, jy kyk na Christus. En dan besef jy jou eie sondige. En jy bely jou sonde. En die Here kom en hy vergewe dit. Raak daai kool op die lippe aan en jou sondes is gereinig. En wat doen die mens dan? Jy het nou God se heerlikheid, sy liefde en mag aanskou. Jy het jou sondigheid besef. Jy het berou daaroor, jy het bely.
En wat nou? God vergewe jou, skies God, God vergewe jou. Belangrik. En nou moet jy doen. Roep God jou. Ja, nou moet jy doen. En nou sien jy hier gaan. Ja, wonderlik. Wat gewoonlik gebeur is, mense gaan deur die Bybelstudies. Hulle gee hulle lewens vir die Here, hulle word gedoop en daar sit hulle met die agterdeur. Ja, of by die agterdeur uit. Ja, dis jammer. Die groot ding is wanneer ons disippels vir Jesus wil maak, moet ons disippels maak wat disippels maak. Die gedagte wat jy sê, die disippels moet disippels maak. En dis waar die Here die disippels geroep en gesê het, ek gaan julle nou vissers van mense maak. Yes. So dit is presies die konsep van Jesus. Yes. So wat dit voorbeeld wat Jesus gegee het, is die voorbeeld wat ons moet volg. Ja. En dis belangrik om te besef dat elkeen wat sy lewe en sy hart vir Christus gegee het, 'n evangelis is. Getuienis moet, ja. Moet 'n reukoffer vir God wees, wat die reuk van die heerlikheid van die hemel in die wêreld moet laat uitgaan. En dit is baie, baie belangrik vir ons om te verstaan. Donderdag se gedeelte. Dankie, Pieter. Ja, dit is... Donderdag, weet ek nie, is altyd net my hoogtepunt van die lesse. Ook lyk my alles op donderdag saamgevat. Dit sê vir ons 'n afgryslike pleidooi. Nadat Jesaja dan op die Here gesê het, Here, hier is ek, stuur my. Sê die Here vir hom, hy moet... boodskap bring wat nie populair is nie. En die Here sê vir hom na vers 9, toe sê die Here, gaan sê vir die volk, julle sal hoor en toch niks verstaan nie, en kyk en niks sien nie. En dan verder sê in vers 10, maak hierdie volk traag van begrip, maak hulle ore doof en hulle oor blind, so dat hulle nie met hulle oor sien, met hulle ore hoor en met hulle verstand begryp en hulle bekeer en genees word nie, of gezond word nie. Dit is baie harde woorde. Met alle woorde, hulle gaan hoor, maar hulle gaan nie reageer nie. Hulle gaan sien, maar het gaan by hulle verby gaan. Hulle gaan oor die dinge dink en sê, ach weet jy, dis nie vir my nie. En dis hoe die meeste van die mense vandag nog steeds is. Maar ons weet, hy vra hier in vers 11, Here tot wanneer, toe sê die Here tot die stede verwoes is en al meer, mense is weg en al die type van dinge. En as daar net 'n tiende oorblyf tot hulle. Hulle, tot hulle, maar die interessante ding van daar is David. Soos in die geval van die koning van Babylon. Yes. Bly daar 'n boomstam oor. Yes, die wortel bly. Die wortel bly daar oor. Dit is vir my herrising, dit is vir my fantasties. Genade van die Here. Dit is fantasties, hy sê, en daar sal vir 'n land 'n stomp oorbly die gewyde geslag. So uit daar die stomp uit, sal die Here weer volklik opstaan. So, ongeag wat die mense reaksie is, die Here het sy volk, sy mense wat hom sal volg. Dit is fantasties. Dit laat my dink, Pieter, langs die pad is daar sekere rye bome, en mense gekom en hulle het al die bome afgesny, my hart was baie seer geweest. Maar hulle het baie van die jong boompies, en baie van die wat hulle afgesny het, het hulle nie doodgesny, want hulle wil graag weer in die toekoms, en ek het nie so besef nie. En nou as ek daar voorby ry, dan staan die bome weer hoog, dat hulle weer gegroei. So daar is hoop. Daar is lewe. Die Here se genade is nog steeds daar. Ja. En die ding is, wanneer ons kom by Farao, met Farao sy hart vir hart uit homself uit 9 keer. En die Here sê, maar hy kan Farao so hart vir hart, dat die volk nie trek nie. Maar die probleem was, Farao was bang vir die gevolge. Hy was nie bang vir die Here nie. En dit is ook om nadat hy die volk laat trek het, het hy die volk achter volk in die woestijn. Yes. En die Here het toe vir hom gewys, wie is die Here? Die Here het aan hom openbaar, ek is God, jy is mens. En dit is fantasties, dat die Here self die volk in daardie omstandighede laat uitstaan het. Boor alles wat daarna gebeur het, het die Here sy volk uitgetrek uit hierdie gevaar uit van die gevolge van die koning van Farao, die koning van Egypte. En daar is vandag bewyse, daar word goed uitgehaal, ou rytuie en goed, wat bewys is dat dit die waarheid is. Yes. Archeologie bewys die Bybel is waar. Kan ek ietsie noem daarsoop? Dit sê God gaan sy hart verhard. En ons lees ook hierso waar het sê,
waaraf vir die volk moet gesê word, maak die hart van hierdie volk vet, en maak hulle oor swaar, en bestryk hulle oor, so dat hulle nie sien met hulle oor, en met hulle oor nie hoor nie. Nou wil het voorkom asof God het gemaakt dat hulle nie moet hoor nie. God het gemaakt dat Farao nie moet hoor nie, maar dat is soos 'n graf. Wanneer iemand wat nog nie goed met die graf kan werk, en met die graf werk, gaan dit iets op sy hand, daai graf gaan iets op sy hand doen. Dit gaan eelte veroorsaak. Dit is die uitwerking van iemand wat, as ek met die graf werk, ek gaan nie eelte kry nie, want ek het klaar eelte. Ek gaan nie blaase kry nie, want ek met my hande is hard, en my hande kan het, maar iemand wat sy hande nie so hard is nie, hulle gaan blaase kry. So dit is die effect wat het op daai persoon het. Dit is nie dat die graf, van die graf doen dit nie aan my nie. Verstaan? Ja. So net so die feit dat God, want kyk, God het eindelijk probeer om Farao te bereik. Deur al die plan, het God sy lewe in bewaar gehou. God het nie sy lewe geneem. Deur hierdie siektes en alles, kon hy doodgegaan het, maar hy het nie doodgegaan nie. Het tot dat God sy enige gebore seun gevat het, sodat sy siel gered kan word. En op die einde van die dag, het hy totaal en al vir die 11de keer teen God gedraai, en hy het gesterf daar in daai see, toe die see toe maak. Maar God het alles probeer om sy lewe te bewaar, maar die effect van God wat probeer om te bereik, om homself aan hom te wys, het sy hart verraak. Dit is basis wat het bedoel daar. En daarin sien ek net elke keer weer die liefde van God. Hoe ver God sal gaan om ons te wen, dat ons die verlore moet gaan. Ja, jy weet, interessant is die gedagte dat jy vanaf Jesus op die einde Judas probeer bereik. Ja, sy voete gewas. Sy voete gewas. So die Here tot op die einde uitgereik na het om gepraat oor dit wat hy die probleem mee gehad het, geldgierigheid. So die Here praat met ons oor ons probleem, ons moet dit net erken en bely. Ons verneder. Ons verneder voor die Here. Hy wat onsself verhoog, sal verneder word. Hy wat onsself verneder sal verhoog word. Soos wat God met Jesaja gemaak het. Vrydag. Interessant. Vrydag se vraag vir bespreking hierso is drie vrae. En die eerste vraag is soos volg. Gestel 'n skeptikus of 'n ateïs, daag jy uit en vra: bewys vir my dat jou God in beheer is. Hoe sal jy daardie vraag beantwoord? En weet Pieter, dit is wat vir my so mooi is, want mens kry die antwoord hiervan in die Bybel self. Die Bybel wat hulle verwerk. As jy daarna Daniël hoofstuk 2 toe gaan, en jy sien hoe die geskiedenis van die wêreld tot en met die wederkoms vooruit voorspel is en dit presies so gebeur. Nou sê hulle ja, maar daai boek is nie geskryf in die tyd wat dit gesê is dit is geskryf. Dit is 200 voor Christus geskryf. Al is dit 200 voor Christus geskryf. Ons is nou al 2000 na Christus en is nog steeds in vervulling. Presies. Nog steeds in vervulling. Ja. Die profeseë in Daniël hoofstuk 9 wat presies gewys het die Messias wanneer hy sou kom, wanneer hy sou gesal word, wanneer hy sou gekruisig word, wanneer die priesterskap ook na die heidene toe gaan. Ja. Die datums is presies vervul. 27 na Christus kom daai profesie op neer. Dis toe Jesus gesalf is as die Messias. En waar hy weggeneem is, waar hy afgebreek is, 3,5 jaar later. Ja. Precies so. Precies in plek. Ja, maar die probleem is, hulle stel nie regtig belang wat die Bybel sê. En ek het agtergekom dat 'n persoonlike getuienis, hulle kan vir my sê, man, dis nonsens daai, maar 'n persoonlike getuienis is nie baie maklik om teen te praat. En ek het baie getuienisse waar die Here in my lewe geïntervene het, waar ek nie eens hier moes gewees het vandag nie. Enigiets wat jy wil sê daarsoop by eerste vraag, wat sou jy gesê het as bewys dat God in beheer is? Persoonlike getuienis, soos jy self sê. Amen. Jy weet, die Here bring 'n mens baie keer terug na 'n plek toe waar hy, wanneer mens gaan twyfel, dan sê die Here vir jou, maar hoor jy so, dit en dit en dit en dit en dit. En dan staan jy verstom, en dan dink jy terug, en dan kan jy sê, Here, ja, maar weet, dit is absoluut so. Jy weet, so, ja, persoonlike getuienis is baie belangrik. Persoonlike getuienis. En as 'n mens se verhouding met die Here sterk bly, weet wat regtig geloof is? Daai wie se gebed is dit? Jabes se gebed, wat sê al is daar niks vrugte in die wingerd nie. Al is daar niks op die lande nie. Nog steeds Here sal ek op U vertrou.
en ons moet die Here bid vir daai geloof. Want dis nie maklik nie. Ja. Jy moet spesifiek in omstandighede in die tydperk waar ons lewe vandag ook. Jy weet dit is van kardinale belang om dit te besef. Want sonder dit sal ons nie kan staande bly nie. Nee. Nee, ons sal nie kan nie. Ons het die hoop op die wederkoms. Amen. Ons het die hoop op Christus wat vir ons gesterf het en alles betaal het. Vraag 2. Waarom ly onskuldige? Hierdie is nie 'n maklike vraag nie. Kom ons luister daarna. Waarom ly onskuldige mense as God dan in beheer is? Wat beteken Jesaja 1 vers 19 en 20 dan? As jy daarna toe sal gaan, vir ons sal lees. Maar hy sê ja, wag, hy sê dit hier so. Hy sê dat in die teenswoordige wêreld slegs goeie dinge veronderstel is om met God se kinders te gebeur en net so dat slegte dinge net veronderstel is om met onboetvaardige sondaars te gebeur. Job 1, Job 2, Psalm 37, Psalm 73. Kyk net na al die slegte dinge wat met mense gebeur. Hoe versoen 'n mens dit met die karakter van God soos ons hom verstaan, namelijk dat hy in sy aard en wese 'n liefdevolle God is. Het ons nodig om die twee met mekaar te versoen? Nou, ek wil net noem hierson. Daar's antwoorde wat ons nie het. Daar's dinge wat ek nie verstaan nie. En dit is moeilik, maar ons moet besef en weet, ons lewe op 'n sondige wêreld. Een van my Bybelstudente se pa het homself doodgeschok terwyl hy gras gesny. O nee, hy het gehelp. Hy het homself geschok en omtrent 'n week daarna het hy dood van dit. Baie baie snaakse manier. Hy vra vir my: "Oom, hoekom?" En ek het vir hom gesê: "Wie jy, ek het nie vir jou antwoord nie, maar weet dit ons lewe in 'n sondige wêreld waar hierdie dinge gebeur. Maar hou jou hoop op Christus. Want wanneer hy kom, gaan daar nie meer dood wees nie, nie meer pyn nie, nie meer lyding nie. Ons moet vashou aan daai hoop, want as ons gaan doodstaar in hierdie sondigheid en pyn en lyding in hierdie wêreld en dit ons dink dit is die einde van die saak, niemand gaan dit kan hou nie. Ons moet ons oë op Christus hou, op die hoop dat hy weer gaan kom." Ja. David, ja, is interessant. Dit is die verloop van die lewe. Dit was nooit die Here se plan vir ons om blootgestel te word aan al hierdie pyn en lyding. God het die tuin van Eden volmaak geskaap en Adam en Eva was volmaak geskaap alhoewel hulle eie wil gehad. Ons geweet as gevolg van sonde dat hierdie seer en pyn en lyding na ons toe kom. Ek het ook geliefdes aan die dood afgestaan wat lyding gehad het. Wat op die sterfbed nog steeds die Here geprys en geloof het. Dan weet 'n mens dat dit maak nie saak soos die woord sê, al val daar 10.000 aan jou sy en 100.000 of wat ook al die hoe getal is aan jou regterkant, nog steeds sal die Here met jou wees. So ons moet ons nie blind staar aan die antwoorde wat ons nie het nie. Kom ons kyk boontoe en ons vra die Here vir ons antwoorde te gee wat ons wel kry en wat ons verstaan en waarop ons kan vertrou. So dit is my baie belangrike ding. Ek wil net vir ons luisteraars en ons kykers sê, as u meer antwoorde nodig het in sake hierdie vraag, u is welkom ons te kontak op Sabbatskoolles. Gaan Google net, dan sit in Sabbatskoolles een woord en dit sal die eerste een wees wat daar is. Dis ons webtuiste, daar's 'n plek waar u ons kan kontak. Ook op ons YouTube, op ons YouTube blad is daar 'n plek waar jy kommentaar kan lewer en ook op ons Facebook blad. Al die skakels is hier onder in die video op ons YouTube blad. Waar jy ons kan kontak, vra net dat jy graag meer wil weet. Ons het nie die tyd nie, maar daar's 'n breedvoerige studie wat ons kan doen in sake hierdie vraag. Wat vir party mense baie belangrik is om na te kyk. So voel vry. Kom ons gaan na vraag 3 toe. Waarom toon Jesaja 6 so baie ooreenkomste met die jaarlikse versoendag van die destydse offerstelsel? Let veral op die feit dat daardie dag 'n soort jaarlikse oordeelsdag was, waarop die Here sy getroue kinders van sonde en ook van die ontroues gereinig het. So ja, hierdie is, ek dink die Here het weer aan Jesaja in hoofstuk 6 kom wys daar is genade. Daar is nog steeds 'n klein oorblyfsel. Maar Jesaja was alleen, net hy het hierdie visioen gesien. Yes. En dit is belangrik en hy moes dit uitdra. En die feit van die saak is dat
Die Here sal ook, wanneer ons opreg met hom wandel, sal die Here ook vir ons die woord sê, dit sal in die eindtyd deur ou mense en kinders goed uitgedra word. Die visioene sal gegee word en die feit van die saak wat ons moet nie dit betwyfel nie, alhoewel ons alles betoets deur die woord wat belangrik is. As dit nie volgens die woord is nie, is dit nie volgens die woord van God nie. Maar ons moet dit aanvaar en aanneem en daar volgens wandel. Amen. Baie baie dankie. Dis baie baie waar. Dis my so mooi hoe die genade van die Here uitkom hierso. In die hele boek Jesaja, daar's baie veroordelinge en sê die skuldige sal sy straf dra. Maar God se wil sal gebeur. En sy wil was die verlossing van die mens. Sy wil is die verlossing van die mens. Sy wil sal altyd wees die verlossing van die mens. Amen. Alles, maar alles in die skepping, in die heelal, in die plan, in die handelinge van God is gemik daarop om sondaars te red. Amen. En my vriend, vriendin, broer, suster, ek nooi u, as u dit nog nie gedoen het, gee u hart in die lewe vir die Here. Daar's niks om te verloor nie. Daar's alles om te win. Want om Christus te hê, is om alles te erf. Soos wat Openbaring vir ons sê. Ons sê vir julle baie dankie dat julle saam met ons gekyk het en geluister het na hierdie week se lesie. Ons sê weer baie dankie vir Pieter. Dankie vir die Welkom Kerk wat vir ons die geleentheid gee om ook hierso te kan opneem. Ons vra dat almal asseblief sal veilig bly, draai julle maskers, was julle hande, saniteer en bly asseblief veilig. Tot volgende week. O ja, amper het ek vergeet, laat ons net eers gaan afsluit met gebed. Kom ons buig ons hoofde. Hemelse Vader, baie dankie dat u weer eens u genade en u liefde aan ons bewys het in hierdie les wat ons hierdie week bestudeer. Dankie Hemelse Vader dat ons kan weet u is 'n God van liefde en al wat u wil doen is u wil ons red. Maar ons weet ook Here die erns van die saak, die tyd waarin ons leef, die kondisie. En Here, as daar 'n hart is wat nog nie reg is nie, asseblief Vader, moenie ophou klop nie totdat ons harte oopmaak en u kan innooi. Ons bid dit asseblief in Jesus se naam. Amen. Tot volgende week, God se ryke seën.